kunsmatige intelligensie in die kommunikasiebedryf is in my opinie 'n goeie ding, maar dis 'n ding wat verantwoordelik hanteer moet word. Inligting wat deur kunsmatige intelligensie gegee word, moet nog steeds nagegaan word en dit moet gedoen word deur kundiges in die industrie. So in die kommunikasie en bemarkingsindustrie gaan dit 'n groot effek hê. Dit het al reeds 'n effek op die op kommunikasie en bemarking daar buite en gaan nog 'n groter effek hê in die toekoms. So in my opinie gee dit meer toegang tot mense, maar dit moet gedoen word vanaf mense se eie kreatiwiteit. Idees wat daardeur gebruik word of verfyn moet word, moet spesifiek wees om die beroep verder te vat en om kreatiwiteit aan te wakker en nie net van 'n plek afkom waar kunsmatige intelligensie vir jou die idees gaan gee om vorentoe te gaan nie. Die idees gaan nog steeds moet kom van jouself af. Kunsmatige intelligensie is iets wat gebruik kan word. Dis nie 'n algemene intelligensie nie. Dit is nie iets wat vir homself kan dink nie. Hy kan net so ver dink as wat 'n mens kan dink. En ek dink menslike kreatiwiteit en die gebruik van kunsmatige intelligensie is eintlik waar die sleutel lê in die toekoms van kunsmatige intelligensie. So kunsmatige intelligensie gaan nie noodwendig vir jou idee skep nie, hy gaan vir jou ander mense se idees gee. Maar as jy jou eie idee skep, kan jy jou eie idee verfyn op 'n vlak wat nog voorheen nie moontlik was vir 'n individu nie.